Treurgrond is 'n belangrike kwessie, plaasmoorde is 'n belangrike kwessie. Maar die idee het regtig ontstaan uit die feit dat my moeder vermoor is in die stad, en dan ook een van my ooms, Colin Frauenstein, wat op 'n plaas vermoor is. En ons het net gedink dit het tyd geword dat hierdie storie vertel moet word. Ons het besluit om Treurgrond te doen, is maar persoonlike redes, familieredes. My ouma was vermoor so 'n klompie jare terug. Op daai stadium het plaasmoorde deur die dak geskiet, soos wat dit maar tans doen. En ons het gesels oor 'n film te doen wat kontemporêr is, iets wat nou van pas is en iets wat nou impak kan maak. En daar het Treurgrond het toe ontstaan. Ons was gelukkig om met mense so Stel Suid-Afrika en AfriForum betrokke te raak, en met 'n ou so Steve Hofmeyer wat absoluut staan vir die stop van plaasmoorde, en ons het gedink, dit is in ons vermoë, dis wat ons doen, ons maak films, kom ons praat daaroor. Toe het ons besluit, wel, wie skiet die storie? Wie sit alles aan mekaar? En daar was net een naam wat uitgespring het, en dis Darryl Rood. I was lucky enough that it came my way. Andre Francine, the producer, called me and said, come, I want to discuss something with you. And then he pitched me this idea and he said, would I be interested? I said, are you kidding? This is exactly the kind of film we should be making in South Africa now. So I was thrilled to be invited on board at such an early stage. It was a great screenplay. It's about a very important issue. It's about our country now. Een van die redes hoekom ons Treurgrond gemaak het, is jy lees in koerante van plaasmoorde. En jy maak jou eie opinie, jy vorm jou eie opinie oor dit. Is alweer net moord en doodslag. Dit is vreeslik ontnigterend om te sien dat een mens dit aan 'n ander mens kan doen, sonder enige gewete en sonder enige gevoel. En dis wat ons wou probeer doen met Treurgrond is, hier sien jy 'n plaasmoord gebeur. En jy kan vereenselwig met daai karakter wat daar binne is, en op die einde van die dag dan besef jy hoe ongelooflik emosioneel, hoe ongelooflik erg dit moet wees vir 'n persoon om daar te staan en gemartel te word en sy vrou verkragt te word en mense met strykysters gebrand geword, kinders wat tereggestel word voor ouers. Ek dink dit bring die kyker net baie naby aan die realiteit, in plaas van wat jy dit net lees in jou eie opinievorm. This is quite a revolutionary film in South Africa. It's been a long time since someone's actually taken the bull by the horn, so to speak, and like kind of shaken things up to say, look, just sit up, watch this movie. Elke keer as daar 'n boer vermoor word, dan sterf daar iets in ons binneste. Vra vir enige plaaswerker hier wat die impak van net een plaasmoord op hulle is. Klein bietjie taal. Dis nou wel nie meer 'n kwessie van roof of diefstal nie. Dis uiteraard moord. Klein bietjie godsdiens. Ek en jy gaan nog hier boer tot hulle my daar in die grond afsak. Klein bietjie geskiedenis. En uiteindelik 'n klein bietjie van wie ons is. I'm surprised as an aging South African filmmaker that the younger filmmakers aren't more interested in their country and what's happening and why aren't they exploring those ideas in movies. And action! Oorspronklik het ek baie navorsing gedoen ten opsigte van plaasmoorde en plaasaanvalle, en as jy gaan kyk op die internet, kan jy baie visuele prente sien wat glad nie gesensor is nie. They're frightening statistics, and I mean, I saw a lot of the case studies and the photographs and whatever. It's just like harrowing stuff, But films have their own power. They have an emotional power, and the emotional in charge in this film is quite profound, I think. Dit gaan nie net oor plaasmoorde nie. Dit gaan nie net oor plaasaanvalle nie. Dit is die agtergrond waarteen die film en die hele storie afspeel. Dit gaan ook oor mense en dit gaan ook oor verhoudings en dit gaan oor familie. The cool thing about the screenplay as well, it works on a multi-narrative kind of level. So there's like 3 or 4 stories that are constantly colliding, and that's a great way to tell a movie. It just crackles with all kinds of tensions, social, racial. It's the South Africa we live in, and all these different characters represent what they represent. But the interesting thing about the characters, in my opinion, they were so well written, or they were very well conceived that they're very, what's the word? They kind of complex. They're not stereotypes. And I think that's what's going to surprise people the most about this movie, is that it breaks away from the cultural stereotypes. People are going to go there thinking, oh yeah, I know how Steve's going to play this farmer, the boer with the chip on his shoulder. Wrong. Jy leer elke karakter ken en dan
besef jy dat elke een van hierdie mense se journey bymekaar kom as gevolg van 'n enkele plaasmoord. En dit het vir ons toe so mooi uitgewerk om te kan wys dat, jy weet, jy blaai in die koerant en jy sien plaasmoord en dan blaai jy verby, om te sien hoe een plaasmoord al hierdie mense kan beïnvloed. I mean, a film lives and dies with its casting, you know, and like Andre Francis and his son Sam had very, great ideas about the casting, and Christiane Bonetto, the producer that I've worked with for the last 10 movies, also has very specific ideas about casting. And so we managed to cast every single role with great actors. Almal van hulle was ongelooflike en is ongelooflike akteurs. Ons het regtig waar met Terren Teniel gesit wat die draaiboek geskryf het en gesê ons wil graag vir Erika gebruik want in my opinie is Erika een van die beste aktrises in Suid-Afrika. Ons wil kyk na Jana Strydom, ons wil kyk na Barbara Marie Immelman, ons wil kyk na Steve, Andre Frauenstein, my seun is ook in die film en ons het hom spesifiek gekies omdat hy die pyn van ouma deurgegaan het. Hy kon hom vereenselwig met dit wat met haar gebeur het en hy het dit deurgebring in die film. So ek dink die hele ensemble van die mense wat in die film was absoluut net perfek geweest en ons het al almal, soos die Engelsman sal sê, gehandpick vir hierdie spesifieke rol. Dit is hoekom ek 'n boer geword het. Daai trekker is my gunsteling. Aanvanklik was die draaiboek geskryf vir 'n ouer paartjie en soos die vader se hande het, kon hulle dit nie maak nie en ons het bymekaar gekom en gesit en die eerste persoon wat opgespring het was Steve. The greatest coup in this film was getting Steve Hofmeyer. Now, I didn't think Steve would do it because of the controversy that rages around him about this very issue in the film. But we were very lucky and very privileged to get him, because I thought it was also very important for the film that we get him because of what he stands and represents. I wanted to just put that point of view in a greater context and see how it played out. So I think it's a fascinating film because Steve's fans are going to love it, and Steve's detractors are going to love it too because they're going to think, wow, I didn't know this is where he's coming from, what it's about. It just humanizes the context of this, terrible thing that's happening in our country. Maar dan is Steve ook seker een van Suid-Afrika se mees ondergeskatte akteurs. Die man is absoluut briljant as 'n akteur. Die beste ding is as hierdie jou veldtog is en jy maak asof jy namens boere praat. Boere wat, soos ek sê, 'n stil gemeenskap is. Moet jy dan een keer in hulle voete gaan staan, in hulle skoene gaan klim en daar oor daai stof gaan hardloop. Die ergste deel van die film is my wit bene. Ek bedoel geen boer het ek hier net sulke wit beentjies nie. En dan gaan jy daar met jou vellies oor die droë grond. En ek hoop as boere dit kyk sal hulle sê dankie. Dis nie alles nie, maar dis min of meer wat ons wou gehad het en iemand wat ons verteenwoordig op die silwerdoek. Lucas is vir my 'n vreeslike sterk figuur want hy kom vir my voor as 'n pa en ook as hierdie man, hierdie standbeeld waarop almal die hele gemeenskap rus. Dis die realiteit, dames, dis die realiteit. Ek graag wil hoor wat die kaptein te sê. Ek kry omtrent nie 'n gemeenskap waar ek nie gesien het wat hulle doen wat Lucas doen nie. Dit beteken goed. Kom sê vir my hele mense of werkers op die plaas kort 'n ekstra kamer, dan bou ek hom vir jou aan. Of kom ons werk daartoe, of kry julle die klip en dan bring ek die sement. En ek moet vir jou sê, hierdie verhouding, as ek die geskiedenis lees, en ek is nie 'n historikus nie, as ek die geskiedenis lees, kry ek die idee, dit was altyd so. Dit was maar 'n bietjie van 'n familie. Daarom dink ek 'n goeie ding dat Treurgrond nie net gekonsentreer het op wat gebeur met die wit Afrikaner of die Afrikaanse Afrikaner boer nie, dat hy dan ook uitgebrei het en gesien het wat die effek is van so 'n tipe plaasmoord of hierdie krisis in die weiergemeenskap reg oor die plaas, van die plaas af tot in die dorp. Natuurlik hoe hierdie tragedie uitsprei. Ek het baie respek vir hoe Nelly vir Lucas ondersteun. Sy is 'n moderne vrou wat op 'n moderne working farm wat die besluit gemaak het om haar man te ondersteun en om die grond lief te hê. Erika Wessels is so beeldskoon, jy staan daar en jy babbels en jy vergeet jou teks. So het my so rukkie gevat om in te kom in die babbel van Erika Wessels en Jana en al die ander. Ek het nou nie so baie teenoor hulle gespeel nie, maar natuurlik meeste teenoor Erika. So hy is slimmer as slim. Hy is 'n ongelooflike akteur, ongelooflik autentiek. Ongelooflik professioneel. En wat nice is daarvan, want Steve is bietjie ouer as ek, so daar moes 'n tipe van 'n synergy gewees het tussen Nelly en Lucas to make it believable. Hy is maar iemand wat vandag nog wil boer.
Ek het geweet van haar natuurlik. Ek het nie een van hierdie akteurs baie goed geken voor die film self nie. Wat 'n wonderlike voorreg. Kyk, hulle is nie die jongste generasie nie, maar 'n jonger generasie as myne en wat 'n wonderlike voorreg om soveel talent te sien. Ek het nie vir 'n oomblik ge-worry oor daai generasie nie, maar ek het die bestes gekry in hierdie film. Julle kan net sowel 'n teiken op my kop werp en wag dat ek en my vrou en my kinders uitgeboor word. Hoor jy? Dis waaroor dit gaan. Ek het dit gevoel soos 'n reunie van 'n klomp ou has-beens. Toe ek daai een toneel doen waar ek en Dion Coetzee en Johan Scholes en Charlene Richards in dieselfde film is. Die filmbedryf is miskien gesond, maar as nie so baie van ons mekaar so gereeld sien nie. Van hulle het ek laas gesien met Agter elke man. Ons praat van 1985. So dit was regtig 'n sametrek van goeie talent voor en agter die kamera, moet ek sê. Ek het al 30 plaasmoorde hierdie jaar gesien, sergeant. Ons trek nou eers by September. En dis net in hierdie jaar. Is dit altyd so eg? Erger, my vriend. Ek is hoof van die spesiale taakmag, spesifiek gestig ter wille van die stygende aantal plaasmoorde. Helena is sy's tough. Sy's 'n no-nonsense girl en sy's in dit vir die regte redes. Sy lewe vir haar werk en die impak wat dit op haar het en print baie sterk op haar siege. So daar's sy deel met baie konflik. Ek het die teks gelees en ek was instantly verlief op Helena. Sy was vir my so stunning karakter en sy was baie ver verwyderd van ander karakters wat ek al van tevore vertolk het. So dis altyd vir aktrise 'n trekpleister as daar diversiteit en jy weet as jy gechallenge kan word. So wat het jy laat besluit op forensiese fotografie? Dat het nie meer sin gemaak het om eerder vir een van daai natuurtydskrifte foto's te neem. Meeste van my tonele was met Richard gewees en wat 'n nice mens, wat 'n nice akteur. He's like such a gentle giant. Baie instinctual akteur. Ek dink ons gaan nog baie van hom te sien kry. Everyone, they all just went further than actors normally would to invest their role with a truth, a greater truth. Ek het 'n oproep gekry van André Franstaan en hy het vir my gevra of hy het vir my gesê hoor ek gaan vir jou teks stuur. En dit gaan oor plaasmoorde. En toe hy dit vir my sê, toe weet ek hoor hier kom iets groots. Christa is getroud met André van Saden, die prokureur, en sy is 'n ma van 2 kinders. Sy is half 'n familiemens en die een wat verskriklik omgee vir haar gesin. Ja, dit gaan oor die plaasmoorde en oor die gemeenskap en hoe dit die gemeenskap affekteer. Maar dit gaan ook vir my oor die verhoudings. Jy weet Christa en André se verhouding, weet wat in hulle huwelik aangaan, dit Lucas en Nelly, hulle verhouding. You think you know what this film's about, but before you know it, you get seduced by all these different characters. So when the big moment comes in the film, it's a terrifying moment. It's a profound moment, I think, in South African cinema. Ek het al 30 plaasmoorde hierdie jaar gesien, sergeant. Ons trek nou eers by September. En dis net in hierdie jaar. Elke keer as daar 'n boer vermoor word, dan sterf daar iets in ons binneste. Klein bietjie taal, klein bietjie godsdiens, klein bietjie geskiedenis. En ons bitter min vir ons hoor. It was the most incredible film to work on because all the actors, they were plugged into the story. Why? Because they very rarely offered such a relevant piece. So they really invested, even the smallest characters, invested their scenes with a greater emotion than you would otherwise expect. And you can feel it on the screen. The black actors, the white actors, all the actors, they are just amazing. They all believe in this film. Edwin is a lawyer, prokureur, en hy het by die Van Stadens plaas opgegroei. Die Van Stadens took him to school, they raised him up, and they took him to university eventually, and he came back one day and decided that history says the farm is rightfully ours, so he goes on a journey basically to claim the farm. I didn't want it to be propaganda, for a certain sector of the audience. I really wanted to bring the human drama in this to show you that we're all in this together, that this is a complex human issue, and it's not just about farm murders, it's about the way the rest of South Africa could easily go unless we just sit up and pay attention. Here's an equation.
what do you think about it? And it's not giving answers. It's not saying this is how you should think, but it says, here's a problem, or here's an equation. What do you think about it? Wanneer stel jy voor, saai ons? Maar die grondlig kry vir nog so 3 dae. Dan gaan jy sien. Die mielies gaan na hemelhoogtes ingroei. Die eerste ding wat ek gedink het is, this is an important film. This needs to be made. This needs to be seen of ek nou daarin is of nie. So dit is altyd heerlik en wonderlik as 'n akteur as jy kan deel wees van werk waar die inhoud belangrik is en waar die inhoud there's an effect. Dit was vinnig. Julle twee praat gewoonlik al ronduit 'n bos. En nou is jy so lekker. Nee, wat's fout? Daar was nog 'n plaasmoord. Eers 2 weke gelede was die plaasmoord die woord vir die eerste keer op die voorblad van Afrikaanse koerant. Ek vra al 15 jaar daarvoor om 'n film te maak daarvan. Wat 'n wonderlike idee. 'n Film in Afrikaans met Engelse subtitels sê vir my hierdie film gaan weier gewys word as net nie gemeenskappe wat reeds die storie ken. Preaching to the converted soos hulle sê. So ek sal bly wees as ons storie natuurlik bietjie oorskuif oor die grense, laat dit ook wêreldwyd aandag kry. Ons ondersteun mense wat, jy weet, beskerm ons diere en beskerm die renosters en beskerm dit, maar wat van ons boere? Wat van die mense wat actually die kos voorsien vir ons? There's no ways I don't believe, no matter what side you come from, left, right, black, brown, whatever, I think there's something in this movie that will provoke you, that will make you think about what's happening in our country. They can expect to be surprised or shocked. Treurgrond wys die realiteit van die situasie. That this is just one reality in one family's life. It's just a slice. It's like a quick. Van ons plase is veiliger as internasionale gevangenisterreine. Ja, absoluut. Dis dan nie meer 'n kwessie van roof of diefstal nie. Dis uiteindelik moord. Absoluut. En vredemoorde op onskuldige mense. Ons moet hierdie boodskap, ons moet met mekaar kommunikeer. Ons moet dit stop want dit raak elke persoon van die staatspresident af reg tot die onderste persoon wat werklik waar kos moet eet en wat plase krities belangrik op die voedsel leer is. En as almal om gaan kyk en almal gaan 'n opinie vorm en almal gaan daaroor praat, dink ek is die bewuswording daarvan en kan daar dalk iets gebeur. Ek hoop hierdie film help jou. Moenie wegbly omdat jy bang is of jy gaan skrik of jy huil nie. Moenie wegbly daaroor nie. Dit sê vir my iets van jou. Dit sê vir my jy het nie geakklimatiseer nie. Jy het nie gewoond geraak. Jy noem hierdie nie normaal nie. Jy sal nooit gewoond raak aan hier nie want jy weet van beter. There's no point in having gone through the horror of apartheid, the freedom of Nelson Mandela, if this doesn't mean something to all of us ultimately. We need to live in harmony to move on. And if we don't, there's going to be trouble, you know? Daar is nog nie 'n fliek soos hierdie in Suid-Afrika gemaak nie. Die storie, die drama, die vertolking, dis 'n nuwe genre, dink ek wat daar gestel is wat nie werklik waar al gedoen is nie. It's very entertaining. It works on many levels, you know. It's profoundly disturbing, and ultimately, as bleak as it might be at the end, it's about paying attention and saying, "Come on now, sit up. Let's all be in this together." So ultimately, hopefully, it's got a positive outcome. My moeder, die werklikheid, menslikheid, realiteit, pyn, plaasmense wat vermoor is, skokkend, menseverhoudings, hoop, ons maak 'n geraas, vergifnis, bewusmaking en familie. Dankie vir almal wat betrokke was. Gaan kyk die fliek. It's a perfect movie. Iets is ons sin of joune of myne nie. Daardie plaas se gemeenskap. Lukas kyk na die opvoeding van kinders, van die families wat daar werk. Sonder Lukas is daar niks nie. Hy is net jou pa, hè? Hy kon altyd voorspel wanneer om te plant. Ja, hy was byna altyd reg geweest. Nee, nie byna nie. Lukas, het daar iets gebeur?
Het niks gebeur nie. Ons is geskakel op Klankkoerant oggenduitgawe op Radio Pretoria en ons het pas verneem van nog 'n plaasmoord en volgens die jongste inligting is die polisie op pad na die plaas. Ja, die inligting wat ons gekry het is dat daar Meer dan 30 plaasmoorde hierdie jaar gesien is. Ons trek nou eers by September en dis net in hierdie area. Dis en dit en al die moorde. Wys my iemand wat vandag nog wil boer. Elke keer as daar 'n boer vermoor dan sterf daar iets in ons binneste. Vra vir enige plaaswerker hier wat die impak van net een plaasmoord op hulle is. Klein bietjie taal, Dis langer nie meer 'n kwessie van roof of diefstal nie. Dis uiteindelik moord. klein bietjie godsdiens. Ek en jy gaan nog hier boer tot hulle by daardie grond afsak. Klein bietjie geskiedenis. Uiteindelik 'n klein bietjie verweesens. En ons bitter min van ons oor.